Goeiedag lieve maatjies. Hier volg oupa Karel se voorlesings uit ons eie kleuter Bybel om die goeie nuus van Jesus aan julle te vertel. Lekker luister. Verhaal nummer 31. Die koperslang. Om deur 'n woestyn te trek is nie maklik nie. Die Israeliete kry baie swaar. Eers is daar nie kos nie. Toe hulle klaar stuur God vir hulle manna en voels om te eet. En toe raak die water op en die Israeliete klaar weer, maar God help hulle. Hy gee vir hulle water om te drink. In die woestyn woon ook mense wat niks van die Israeliete hou nie. Hulle veg teen die Israeliete. Party Israeliete word gevang, ander word doodgemaak. Maar God help die Israeliete om hulle vyande te oorwin. En hulle kan verder trek na Kanaan toe. Die land wat God aan hulle beloof het. Kanaan is baie, baie ver. En die Israeliete trek en trek en trek. Sommer gauw vergeet hulle hoe God hulle gehelp het. En hulle begin weer te kla. Hulle sê, waarom het U ons uit Egypte land weggeneem? Hier is nie brood en water nie. Ons is moeg vir die slegte kos. Wil U ons met allemaal hier in die woestijn doodgaan? God hoor hulle en hy word kwaad. Die Israeliete kla net. Hulle sê nooit eens dankie nie. Toe besluit God om hulle te straf. Hy stuur giftige slange. Die slange is oral. Hulle pik die Israeliete. Baie mense gaan dood. Toe skrik die Israeliete. Hulle weet dit is God wat hulle straf omdat hulle so kla. Hulle gaan na Moses toe en sê, ons is jammer dat ons so gekla het. Vra asseblief vir God om ons te help. Bid dat God die slange moet wegneem. Moses bid toe vir sy volk. Maar God neem nie die slange weg nie. Hy sê vir Moses, maak vir jou 'n koperslang. Sit dit op 'n paal. Die mense wat gepik is, moet daarna kyk. Dan sal hulle lewe. Toe maak Moses 'n koperslang. En die mense wat daarna kyk, word gesond net soos God gesê het. Die Israeliete weet nie die koperslang wat dit weet is nie die koperslang wat hulle gesond maak nie. Dis omdat hulle na God geluister het. God het hulle weer gehelp. Nummer 21. Gebed, Here, leer my om dankie te sê en nie altyd te kla nie. Amen. Tot ziens, liewe kinders. Kom luister gerus gauw weer na die volgende verhaal. Onthou altyd, Jesus het jou baie lief.